Ons is in ons reeks Emotions en ek praat vanavond met jou oor die thema Angry Like Jesus. Angry Like Jesus. Ek het so uitgesien na hierdie preek, so uitgesien na hierdie thema. En daar is soveel rykdom binnen in hierdie woorde, Angry Like Jesus. En hier is die krisis net, eerstens, kom ons praat eers oor die krisis, die feit dat ek en jy lief is om kwaad te word. Ons is lief daarvoor om kwaad te word. Oh man, ons is daarom al vinnig mense, oor die algemeen. Dalk is jy op een beter plek as wat ek is, maar oor die algemeen, ek hoef net die courant oop te maak, dan is kwaad. As ek op die ochtend door my nieuws app gaan en ek lees die berichte, soos wat ek by bericht 3 kom, is ek al woedend. Net oor die gesprekke en die goed wat in die wereld gebeur, net oor te sien die petrolprys gaan weer op, net om te sien, daar is nog een COVID-vlaag wat op pad is. Nee, die woede, hy begin so in my klein twinkie en dan begin hy so opstoot, tot by een punt waar ek letterlijk dit borrel hier by my mond uit. Ah, nee, ek wil net skree, ek wil net gil oor alles wat om my gebeur, en dit is so groot frustratie, ek hoef net vir die proteas te kyk, dan verloor ek my hier meer, nee, dit is verskriklik, om op so 'n plek te wees, maar die scary ding is, partij van ons geniet het om kwaad te wees, is vir ons lekker. Nou is die vraag, is dit een sonde om kwaad te word? Is dit een sonde om kwaad te word? Dit is een belangrike vraag om te antwoord, en gelukkig, die vinnige antwoord is, nee, dit is nie. Die groter vraag is, wat doen jy wanneer jy kwaad word? Hoe reageer jy in die situasie? Dit is nie jou probleem dat jy kwaad word nie. Jesus self het kwaad geword en ons gaan vanavond daarna kyk na 'n paar moments, eintlik twee spesifieke moments waar Jesus kwaad geword het. En wat is die rede en die uitvloeisel van wanneer hy kwaad word? En dis die groot vraag wat ons altyd moet antwoord is, wat doen ek wanneer ek kwaad word? Want dit begin 'n definisie in my lewe word. So hier is eintlik die uitvloeisel van dit. Om kwaad te word is nie sonde nie. Jy sien onderskeid om net te tref. Om kwaad te word is nie sonde nie. Maar kwaad word kan baie vinnig lei na sondige gedrag. En dit is 'n belangrike onderskeid om te maak. Dit is belangrik om te verstaan, as ek nie gaan kyk na die manier hoe ek reageer wanneer ek kwaad raak nie, kan dit bitter vinnig na gedrag lei wat nie van die Here af is nie. Efesiërs 4 vers 26 tot 27 verduidelik dit as volg. Hy sê, as jylle kwaad word, moenie sondig nie, en moenie 'n dag kwaad afsluit nie, moenie die duivel vat kans gee nie. Amazing skrifgedeelte, hy sê, as jylle kwaad word, moenie sondig nie, as jylle kwaad word, met ander woorde, it's gonna happen, daar is niemand wat vrygespreek word van kwaad word nie. As jy kwaad word, it's gonna happen, probably more than once in a day. Dit gaan constant in jou leven een frustratie wees, dit gaan een constante ding wees in jou leven wat jy moet fight. As jy kwaad word, dan sê jy net, hier is die belangrike ding, moenie 'n dag kwaad afsluit nie. In die moment, moenie sondig nie, moenie toelaat dat sonde jou oorweldig nie. Met ander woorde, hy sê, moenie dat sonde 'n leeplek kry in jou leven nie. Moenie toelaat dat woede 'n leeplek kry in jou leven nie. Moenie toelaat dat die emosie van kwaad word simmer hier aan jou binnenkant en dat het groei en groter word nie. Want ek weet nie of jy al agtergekom het nie. As jy kwaad raak vir 'n ding en jy sorteer dit nie uit nie en jy half, veral in die huwelik ook nie. In die huwelik is het die beste voorbeeld om daarna te kyk. Jy word kwaad in 'n moment vir 'n sekere ding wat ek aangevang het, want dis 10 teen 1 ek wat droog gemaak het, en dan word sy kwaad vir my, Geraldine word kwaad vir my, en dan sorteer ons het nie ordentlik uit nie. 2 maande later, dan doen ek weer die selfde ding. Nou is die uitbarsting nie meer op net wat ek nou doen nie, dit is nou 2 maande terug sy frustratie wat deel raak, en hierdie kwaad word het eindelijk gegroei, want het is nooit hanteer nie. En nou sê hierdie skrifgedeelte so belangrik, my ma het hierdie skrifgedeelte in ons ingedrul toe ons kinders was. As ek my boetie gefight het, dan sê my ma, jylle moet nie kwaad gaan slaap nie, want as Jesus vanaand kom, dan gaan jy nie hemel toe gaan nie. Sy het hom net so klein bykie verder gevat, dis nie wat hierdie woord sê nie, dis nie wat die skrif sê nie, maar sy het ons so bang gemaakt om kwaad te gaan slaap, want net nou gaan jy nie hemel toe nie. Jy het vrede, maak is ook hoe kwaad jy is nie, jy het vrede gemaakt ten die tyd wat jy jou oog gaan toemaak. Hy sê net, sorry, ons kan morgen verder fight, maar nou is ek sorry, vanavond is ek sorry. Moenie 'n dag kwaad afsluit nie, moenie toelaat dat sonde 'n leeplek en kwaad word 'n leeplek kry in jou leven nie. Hy sê, hier is die rede hoekom jy dit nie moet doen nie. As jy dit nie doen nie, gaan die duivel 'n vatkans in jou leven kry. Dis 'n scary gedagte. Daar is baie sondes wat genoem kan word, wat die Here noem. Daar is goed wat God haat en toevallig kwaad word is een van dit, net so by the way. Maar hier is die een ding in die Bybel wat hy pertinent sê. As jy nie hierdie ding uitsorteer nie, kry die duivel 'n vatkans in jou leven.
Yes. Dit is iets wat ek en jy dringend en intens van bewust moet wees. Dit is iets wat ek en jy nie net kan sê, oké, okay, so kwaad word is maar net nog een emosie wat ek beleef, en ons allemaal het dit so, so wat nie. Hier is een van die goed waarop die Here ons so dringend op waarsku, waar hy sê, as jy nie die ding uitsorteer nie, gee die duivel vatkans in jou leven. En eindelijk, wanneer hy dit sê, wettige vatkans. Dit is een plek waar hy letterlijk kan inkom en sê, luister hier, jy het nie jou kwaad uitsorteer nie, jy het nie jou woede uitsorteer nie, ek vat een greep, en glo my, die duivel gaan nie die geleentheid mis nie. Hy gaan nie uitmis op die geleentheid nie. Hy sit in wacht vir die oomblikke, waar ek en jy eindelijk onszelf verloor binnen in moments, waar ons nie hierdie goed kan uitsorteer nie. Hoeveel vriendskappe het nie al verwoesting gelei as gevolg van woede wat nie uitgesorteer is nie? Hoeveel levens is nie al verwoest nie? Hoeveel huwelike het nie uitgewerk nie, omdat ons kies om kwaad te blijven voor een sekere ding? Hoeveel keer kom ons op een plek waar ons sê, die duivel het eindelijk een greep gekry op hierdie moment, en ons het nooit uitsorteer, en het groter en groter en groter en groter geword. So dit is so belangrijk dat ons gesels oor hierdie onderwerp, en ek wil in een paar minute dit eindelijk doen. Ek wil nie noodwendig lang hier oor gesels nie, want die thema is eindelijk so eenvoudig en so diep gelijktydig. Dit is so intens en so makkelijk om te verstaan op diezelfde level. En is eindelijk iets wat jy in jou eie hart moet gaan vat vanavond en wat jy gaan moet uitsorteer. Want ek kan het nie namens jou doen nie en jy kan het nie namens my doen nie. Dit is een van die goed waar ek nie namens jou kan woede uithaal nie. Jy moet het uitsorteer in jou eie hart. So, kom ons kyk na geleenthede waar Jesus kwaad geword het. Matteus 21. As jy wil kan jou Bybel daar oopmaak, hy gaan op die skerm ook wees om te volg. Matteus 21, nou net vir jou bykie achtergrond of context te gee, Matteus 21, in die hoedanigheid is Jesus in die laaste week van sy leven. Laaste week van sy leven hier op aarde. So jy kan net nogal dink, daar is sensitieve goed wat in sy hart gebeur, daar is emoties wat hier rond beweeg in sy hart. Hy weet, dit is sy laaste week, hy weet, hy gaan gekruisig word, inteendeel, hy het met die disciples gepraat daaroor, hulle voorbereid vir hierdie moment, so dit is klaar een sensitieve week vir Jesus. En nou kom hy by die tempel aan, terwyl hulle in Jerusalem is, en dan sien hy goed wat om ontstel in vers 12 en vers 13, Jesus het die tempel van God ingegaan, en allemaal wat in die tempel verkoop en koop uitgejaag, en die tafels van die geldwisselaars, en die stoele van die duiveverkopers omgegooi, en hy sê vir hulle, daar is geskrywe, my huis moet een huis van gebed genoem word, maar julle het dit een rowerspelonk gemaak. Met ander woorde, Jesus kom by hierdie tempel aan in Jerusalem, wat sien hy? Hy sien twee goed. Hy sien aan die een kant geldgierigheid, hy sien aan die een kant mense wat net geld najaag, hy sê, julle sit hier so en julle koop en verkoop goed, en daar's goed wat eindelijk plaasvind, wat nou frustratie vir my maak, en dan is daar het tweede deel wat Jesus ook raak sien, nie net koop en verkoop hulle goed nie, hy sien mense wat eindelijk benadeel word in die proces. As jy begin nou kyk na die kommentare wat gelever word in op hierdie skrifgedeelte, is dit nogal interessant dat hulle sê, dat die ouens, wanneer hy praat oor die geldwisselaars, so een geldwisselaar is letterlik soos die trade wat jy doen, as jy sê nou maar oorsee gaan, jy kort ponde of euro's, dan gaan jy na die bank toe, nee, die foreign exchange, hulle ruil vir jou die rechte currency, en dan jy nou die rechte geld eenheid om jy te werk. Dis dieselfde met die geldwisselaars by die tempel. Jy moet het geruil het vir die rechte currency om te kan werk in die context en in die hoedanigheid. Nou sê party kommentare, as jy nou gaan diep indelf in die oomblik, dan sê hulle, die ouwens wat die geldwisselaars was in die plek, in die tempel, het duive verkoop vir tot 15 na 20 keer meer as wat het gewoonweg sou gekos het. So nou kom jy by die tempel aan, jy wil nou een sacrifice bring, jy wil een offer bring vir die Here, en hierdie ouwens sit daar en hulle trek voordeel uit hierdie ouwens eindelijk skuld en sonde uit, want hulle kom offer omdat daar sonde was. En nou gryp hulle hierdie geleentheid en sê, lekker, jy het mos nie jou eie duif gebring nie, so nou gaan jy tot 15 tot 20 keer meer betaal vir hierdie duif. So Jesus loop by hierdie tempel in, hy sien twee goed, geldgierigheid, en hy sien mense wat ander mense benadeel. En het is nogal een interessante moment, want die oomblik toe Jesus inloop by die stad in Jerusalem, julle ken die story, nee, toe gooi hulle wat, palmtakke en allerhande dinge, en wat skree hulle, wat sing hulle? Hosanna. It's amazing. Jesus kom by hierdie laaste week van sy leven ingestap. Hy is nog nie by die tempel nie, hy is net by die ingang van die stad en die mense aanbid.
en hulle worship, en hulle sê, hier kom die koning van die konings, hier kom die verlosser, en die oomblik wanneer hy by die tempel aankom, die plek van aanbidding, wat hy kry is nie ouens wat bezig is om te worship nie, hy kry ouens wat so vastgevang is, net uit wat kan ek put, en wat kan ek ontvang uit hierdie oomblik uit. En dan gebeur daar iets snaaks, iets baie vreemds, letterlik die volgende skrifgedeelte, vers 14. So Jesus kyk naar die plek, hy sien al hierdie goed wat hom ontstel, en dan is hy bezig om tafels om te gooi, en hy is bezig om goed uit te sorteer, en hy is bezig om goed rond te skuif. Vers 14, en daar het blindes en kreples na hom gekom in die tempel, en hy het hulle gezond gemaakt. Dis incredible. In sy oomblik van woede, in die oomblik wat Jesus so kwaad is, en so teleergesteld is in die mense, en tafels omgooi en goed rondskuif, is hy bezig om mense gezond te maak, in die selfde tempel. Jy kan niet imagine hoe lyk hy chaos, op die oomblik wat hy die tafels omgegooi het, en daar gaan een duif, en daar hardloop een kalfie, en daar hardloop een ding, en dit is chaos, nee, dit is nacht, en nou moet hulle alles, allemaal hardloop achter sy eie duifie aan, en probeer dit weer kry, en hierdie ou probeer sy geld by mekaar skuif, en hier staan Jesus in die middel van hy chaos, en hier kom blindes en doofes om toe, en hy het hulle gezond gemaakt. Jy sien, hier is een interessante onderscheid in Jesus' leven, wat ek en jy moet leer, oor die belangrikheid van wanneer ons kwaad word, want as ons kwaad raak vir die verkeerde goed, sal ons in die selfde context, sou ons nie net tafels omgegooi het, nie ons sou mense afgeskryf het. En dis baie keer in ons leven wat ons dit doen. Mense benadeel my en ek skryf hulle af. Mense maak my kwaad en ek skryf hulle af. Mense doen goed aan my en ek kry nie die vermoë om 'n skuif te maak, om na bediening toe te gaan nie. Ek draai eerder my rug op die oomblik. En Jesus maak 'n belangrike onderskeid. Hy sê, in my woede en in my kwaad, is daar gereedheid om te bedien. Jy sien, Jesus is nie noodwendig kwaad. Hier is mense wat hierdie skrifgedeelte vat, en kom ons maar eerlijk praat met mekaar hierso. Hallo? Kan ons? En as jy wil, kan jy saam praat ook, en hand opsteek en sê, ek het 'n vraag, jy is welkom om dit, dis die aandiens, ons is relaxed mos hierso. Dis die lekkerste plek om te wees. Mense vat hierdie skrifgedeelte en hulle sê, hierdie kerke wat so markte het, en goed verkoop, die tafels moet omgegooi word, dit moet gedoen word, dit moet daar gedoen word. Dis nie waar oor hierdie skrifgedeelte gaan nie. Hierdie skrifgedeelte gaan oor mense, wat die tempel gebruik het, en verhoed het, dat bediening plaasvind. Jesus is nie kwaad, omdat hulle noodwendig goed verkoop nie, dat was 'n issue geweest, maar nie noodwendig die wortel van die oorsaak nie, want wat doen Jesus in die oomblik? Die oomblik as hy die tafels omgooi, dan bedien hy mense, en hy sê, hy word eintlik kwaad, want hy sê, julle mis die punt, julle mis waaroor dit alles gaan, hierdie is nou 'n plek van aanbidding, want onthou, in die oomblik was dit 'n plek waar hulle moes kan ingaan, en elke oomblik moontlik kan offers bring en gee en gereed wees om net vrygespreek te word deur 'n profeet en 'n priester wat hulle gaan bedien in daai oomblik. En Jesus sê, julle is besig om die punt te mis. Julle mis worship. Julle mis waaroor alles omtrent hierdie oomblik gaan. Dit gaan nie oor die koop en verkoop van goed in hierdie oomblik nie. Dit gaan oor om die hart van aanbidding te verstaan. Sien die oomblik wanneer ons by die punt kom, dan sê ons baie keer, as ons kwaad raak vir al vir mense in die kerk, want ongelukkig is die kerk die plek waar ons baie keer seer kry. Ek het al te veel mense gekry. Ek is nou 15 jaar voltyds in Doksedeio. En in 15 jaar, ek kan nie vir jou sê hoeveel keer ek met mense gesit het, wat hulle gesê het, weet jy wat, die kerk het my seer gemaak, en dus hoekom ek nie kerk toe gaan nie. Die kerk het my teleergestel. Nou, net twee goed vannacht oor dit. Die eerste een, is as jy na een restaurant toe gaan en jy krijg voedselvergiftiging, skryf jy alle restaurante af. Jy doen nie. Hoekom doen jy dit met die kerk? Hoekom doen mense dit met die kerk? Een kerk stel my te leer, ek skryf die kerk af as een geheel. Is mos nie logische denken nie. Maar ons kom op een punt waar ons so makkelijk toelaat, dat woede en ongeluk en teleerstelling my hart gryp, en waar ek kan omdraai en net sê, dit is die rede hoekom ek nie nodig het om dit reg te maak nie. Dis die rede hoekom ek nie nodig het om terug te gaan nie, want hierdie het my seer gemaak. En is eintlik vir my so nabye koneksie tussen die woede en die seer kry,
dat Jesus in die oomblik, wanneer hy inloop daar, dan sê hy, hierso is goed wat mense weerhou het om by my uit te kom. En dis die rede hoekom ons moet kwaad raak. As 'n kerk 'n mark het en het weerhou mense om by Jesus uit te kom, gooi die tafels om. Maar as dit nie die punt is nie, dan doe het. Dan is dit nie 'n issue nie. Hulle is besig om dalk 'n funding project te doen of wat ook al te doen. Die issue is nie dat hulle goed verkoop nie. Die issue is wat keer mense om by Jesus uit te kom. Want dis wat hy doen. Hy kyk na die omgewing en hy sê, julle mis die punt. You're missing it. Mag ek en jy kwaad raak weer vir goed wat mense weer hou om by Jesus uit te kom? Mag ons weer 'n goddelike ontevredenheid kry wanneer mense nie Jesus beleef nie? Wanneer daar goed en sisteme in plek is, wat maak dat mense nie Jesus kan sien nie, nie kan hoor nie, nie kan beleef op enige ander plek nie. Nog 'n belangrike onderskeid om te tref is, Jesus gooi tafels om nie mense nie. Baie belangrike onderskeid. Hy gooi tafels om, hy gooi nie mense om nie. Die plek van waar woede en sonde eintlik by mekaar kom, is die oomblik wanneer ek toelaat dat my woede 'n hou vas kry op iemand anders. Wanneer ek toelaat dat hierdie woede eintlik deur my beweeg en 'n invloed hê in my verhoudinge, in my manier hoe ek mense vertrou. Dis vir my verskrik, en ons het genoeg rede om nie mense te vertrou nie, glo my. Ek het al baie, ek het al lesse geleer. Ons het vooral met ouens op straat, baie lesse geleer, waar ons agtergekom het, dan gee ek vir 'n ou kos, en hy sê dit nodig, en ek gee vir hom 'n maand se kruideniersware. Toevallig, toe moes ons ry na 'n afspraak, toe ek ry voorby hom, toe is die kos weg. Stop ek by hom, toe sê ek, hey, waar is jou kos nou? Toe het hy klaar verkoop, letterlik, van die kerk tot waar jy volgende ou gekry, toe het hy klaar verkoop. En ek soos, nou maar, wat nou? Nee, wat het jy regtig nodig dan? Wat is die story wat jy my vertel het? Is dit waar? Het jy my die waarheid vertel? En dat jy dan op 'n punt kom waar jy sê, dis my moeilik om mense te vertrou en mense se stories te vertrou. En is fyn om op 'n plek te wees waar ons baie keer te kan wonder oor, kan ek hierdie ou vertrou of nie vertrou nie? En is belangrik om die onderskeiding van die Heilige Gees te hê in daai oomblikke waar jy kan onderskeid tref wie ek moet help en wie ek nie moet help in sekere omstandighede nie. Maar ons kan nie op 'n plek wees waar ons toelaat dat ons teleurstellings ons vat na 'n plek toe waar ons niemand meer vertrou nie. Ons kan nie dit toelaat nie. Dis nie waaroor verhouding gaan nie. As ons nie trust het nie, het ons niks nie. As ons nie ons harte kan oopmaak om te sê, ek vertrou jou weer met my hart en ek plaas dit op die spel nie, verloor ons 'n groot deel van die verhouding wat die Here op ons pad bring en wat die Here eintlik vir ons roep om te kan doen. Nog 'n moment waar Jesus kwaad geraak het in Markus 3. Jesus kom in die sinagoge op die Sabbat aan en daar's 'n ou met 'n gebreklike hand. En in daai oomblik in vers 4 sê hy, daarna vra hy vir hulle, mag 'n mens op die Sabbat dag goed doen of kwaad doen, iemand red of dood maak? Hulle het egter niks gesê nie. En hoor vers 5, hy sê, hy het hulle rondom hom kwaad aangekyk en was diep bedroef oor hulle verhardheid. Hy sê toe vir die man, steek uit jou hand. Hy het sy hand uitgesteek en dit was gesond. Ek love hierdie moment, nee, dis een van daai oomblikke waar jy, ek weet nie of jy al ooit daai ster gesien het van iemand wat na jou kyk en jy weet net, ho. My vrou het so kyk. Ek ken daai kyk. Jy weet net, ho. Dit is een van daai oomblikke. Ek kan daai prentjie so duidelik sien. Jesus wat inloop hier op die Sabbat. En hier's 'n man met 'n gebreklike hand en Jesus begin net hierdie eenvoudige gesprek. Is dit kan ek hierso op die Sabbatsdag goed doen of kwaad doen? Kan ek iemand red of doodmaak? Hierdie ouens bly stil en dan sê die Bybel en Jesus het hulle kwaad aangekyk. Jy kan net hierdie ster sien in daai oomblik. Hy sê, wat doen julle? Waarmee is julle besig? Hoekom is dit vir julle moeilik om hierdie ding te antwoord? Jy sien, die ander ding wat ons baie keer kwaad maak is sekere stel wette. Ons het 'n stel wette waarin ons glo en waarin ons vertrou en ons sê, dit is die gauge waar volgens ek goed moet doen. En Jesus kom spreek die wet aan teenoor verhouding. En hy sê, as hier 'n ou op die Sabbat by my inloop en hy het 'n gebrek, hoekom sal ek dit nie op die Sabbat genees nie?
Hoekom sal ek nie moeite doen nie? Hoekom sal ek nie op hierdie oomblik ingryp nie? En hy skuif hulle van 'n plek waar hy sê, die mens en verhouding is belangriker, en hy word kwaad eindelijk vir hulle in die oomblik, dat hulle hierdie punt mis, en hy sê, steek uit jou hand, ek wil jou genees. Sien, Jesus se woede, jy kan omtrent elke keer kyk, waar Jesus kwaad geraak het in die Bybel, omtrent elke keer doen hy iets vir iemand anders in sy woede. Ek wil jou challenge, as jy kwaad raak, vooral vir mense, vooral vir goed wat om jou gebeur, vooral wanneer mense jou teleerstel, kyk wat jy kan doen vir iemand anders in die oomblik. Ek challenge jou. Kyk wat jy kan beteken vir iemand in jou woede. Al loop jy met 'n frons op jou gezicht, weet jy wat, hier is vir jou chocolate. Vat nou die ding. Bless jou. Ek het al baie so gevoel, so by the way. Kan ek en jy leer, nie net om kwaad te raak vir die regte goed nie, maar om in ons woede gereed te wees om gebruik te word. En dit is 'n kritiese onderskeid, hy sê eintlik, wanneer ons kwaad raak vir die regte goed. Wanneer ons kwaad raak vir die regte goed. Jesus loop by die tempel in, hy skwaad want mense word weerhou om te aanbid, en daar word voordeel uit hulle getrek, hulle word gekeer, gehinder, geinhibeer om te gaan aanbid. Dis letterlik wat gebeur, dis hoekom Jesus kwaad is. En dan raak hy kwaad, as mense nie kan antwoord, hoekom moet ek hierdie ou genees, hoekom kan ek nie hierdie ou nou aanraak nie, hoekom kan ek nie nou iets vir hom beteken nie. Sien, die Here roep ons, jou en my, om oor ons woede te heers. Ek wil jy moet het weet, Jesus roep ons, om oor ons woede te heers. Kom ons gaan terug na Genesis toe, Genesis 4. Ons ken die story ook baie goed, 10-1, Kain en Abel. Hulle maak ons die grap, die eerste alkoholis in die Bybel is Abel. Because Cain killed Abel. Nee, was een simpel grapje. Cain en Abel. Ons gaan terug naar die begin toe. Hier is een boetie, wat jaloers raak op sy boetie. En hy het een issue met die offer wat gebring is. En hy raak so oorweldig deur sy woede, hy slaan sy eie broer dood. Nou kyk wat sy gesprek wat die Here met hom het, nee, hy sê, en die Here sê vir Kain, waarom is jy kwaad, en waarom laat jy jou hoof hang? Is daar nie verheffing as jy goed doen nie, en as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur, en sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers. Jy moet daaroor heers. Hoekom is jy kwaad? Hy vra hom letterlik, hier is een belangrike gesprek wat ek met jou wil hê, Kain, hoekom is jy kwaad, en hoekom hang jou hoof, hoekom is jy besig om om te oorweldig te word deur jou woede, want hierdie ding gaan jou verwoes, en aanhou verwoes, en hy sê vir hom pertinent, jy moet daaroor heers, en dit is 'n kritiese greep, wat ek en jy op ons geloof moet hê, en op hierdie lewe moet hê, as woede jou oorweldig, is daar een groot probleem, want woede maak dat ek en jy goed doen wat nie onsself is nie, wat teen ons identiteit is, wat teen dit is waarvoor ons geroep is. Woede maak dat ons onsself baie keer kan verloor, en as goeie woede baie keer, ek weet van 'n ou, letterlik al met hom gekuier en met hom gepraat, hy het 'n man doodgeslaan wat sy dogter verkrag het, met sy vuis doodgeslaan, met sy kaal hande doodgeslaan. Nou denk jy, en hy is levenslang tronkstraf gekry daarvoor. Nou denk jy, maar is dit nie justifiable nie? Is dit nie okay nie? Is dit nie half, yes, die ou, he had it coming? Tjoh. En selfs al is dit nie, het ons toch sympathie met hom? Maar hier is 'n groter vraag. Groter as, wat is justifiable? Is nie ook wat is reg en verkeerd nie? Dis wat verwag die Here van my? Wat is dit wat hy in sy woord vir my sê? En hier is 'n groot, groot ding. As die Bybel sê, heers oor jou woede, dan beteken dit letterlik, jy is die koning van jou emosies.
Jy het nodig om heerskappy te vat oor die goed wat jou baie keer so makkelijk oorweldig. As jy 'n emosionele mens is, moenie toelaat dat jou emosies dikteer waarin jou pad is nie. As jy 'n emosionele mens is, die Here het jou so gemaak, by the way. Jou emosie is nie bad nie. Dit is nie sleg dat jy jou emosies beleef nie. Laat toe dat jou emosies uitkom en laat het vloei, maar hanteer dit en heers oor dit. Angry like Jesus. Raak kwaad vir die regte dinge. Elke keer wat Jesus kwaad raak, raak hy eindelijk kwaad vir ouens wat in die pad staan van ander mense om gehelp te word. Elke keer. Elke keer wanneer daar inhibisie is om te groei en te beleef. Elke keer. Wat maak jou kwaad? Is wel het vraag om te vraag? Is wel het vraag om jouself te vraag? Is wel het vraag om elke dag baie keer, of tenminste een keer een kwartaal jouself te vraag, is ek nog kwaad vir die regte goed? Is ek kwaad vir die regte goed? Of het ek toegelaat dat woede inkruip in my lewe? En in elke opsig waar ek net toelaat dat die deur letterlik net 'n skreefie oopgaan. Net so by the way, as ons gou teruggaan na daai eerste skrifgedeelte toe, Efesiërs 4 vers 27, hy sê, moenie vir die duivel vatkans gee nie. Daai woord vatkans in die Grieks beteken letterlik blyplek. Met ander woorde, hy sê letterlik, die duivel soek een oomblik om 'n woning te kom maak. Een oomblik om net besit te neem van 'n vertrek, om in te glip en te sê, ah, dis myne. Dis crazy. Dis crazy om dit te dink. Don't let it happen. En die groter waarheid oor dit alles, is die Here sê, van die begin af, van Genesis af al, heers oor jou woede. Heers oor dit. Moenie toelaat dat dit jou oorweldig nie. Moenie toelaat dat dit vatkans kry of blyplek kry in jou lewe nie. Moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Ek love daai woorde. Dis eintlik so goeie beginsels om volgens te leef. Moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Ek gaan vra vir die worship team om my te join hier voor. En ek wil in hierdie oomblik eintlik vir jou kans gee om bietjie self net deur jou eie emosies te werk. Kwaad word is een van die goed, soos ek nou gesê het, ons allemaal het dit. Ons allemaal gaan kwaad word. As die Bybel vir ons sê, as jy kwaad word, beteken het, it's gonna happen. As jy kwaad word. Wat gebeur in jou hart? Wat gebeur in jou emoties? Wat gebeur in jou optrede? Wat gebeur in jou woorde? Klink jy anders as jy kwaad is? Het is skielik 'n nuwe woorde, het skat aangeleer. Dit is soos Jesus op 'n stadium, hy kyk vir die fariseers, een van my favorite skrifgedeeltes. Hy kyk so vir die fariseers en hy sê, julle wit gepleisterde grafte. As iemand droog maak om my, dan voel ek ook beteken, jou wit gepleisterde graf. Hoe klink jy as jy kwaad is? Wat doen jy as jy kwaad is? Ons vat ook baie keer een skrifgedeelte en ons sê, ja, Jesus het die tafels omgegooi, ons moet ingaan en die tafels net begin omgooi, ons moet goed omkeer. Ek denk verseker so. Maar die tafel verteenwoordig vir my baie keer eintlik sisteme. Hy sê eintlik die sisteme wat ingekruip het in die tempel in, die goed wat ingekruip het, wat dit moeilik maak vir mense om my te aanbid, gooi die sisteem om, throw it over. En ek wil op hierdie oomblik, wil ek met jou eerlik wees en oop wees, en ek wil die deur oopmaak en sê, as daar 'n sisteem is in hierdie plek, wat jy voel omgekeer moet word, kom praat met my, kom sê vir my, hey, dit voel vir my, is iets wat in die pad staan, en let's throw it over. Kom ons gooi dit oor, kom ons typ die tafel om, kom ons gaan mal oor die goed waar ons mal moet gaan. En ek wil jou inkoop vra met dit, as jy as vernoot goed beleef, kom praat, kom sê, maak geleentheid, maar nie toelaat dat die duivel vatkans kry op jou lewe nie, en moet nie toelaat dat hy jou ooit op 'n plek kry waar jy die kerk afskryf nie.
wil in hierdie oomblik net vir jou tyd gee. Jy kan vir my die house lights afsit. Net vir 'n rukkie. Ek wil vir jou persoonlik bietjie tyd gee. Gaan deur jou emosies. Gaan deur jou optredes. Gaan deur jou kwaad word oomblikke. Dis interessant, die oomblik wanneer jy jou meer verloor en jy kwaad raak, is dit een van daai vars gedagtes wat bietjie by jou bly. En ek wil jou vra, terwyl jy aan daai geleentheid dink, om daai oomblik voor die Here op te dra ook en te sê, Here, U ken daai oomblik van my lewe. U weet wat daar gebeur het. Maar vanaand wil ek kom en ek wil net vra, Here, kom vat my woede en maak my kwaad vir die regte goed. Maak my kwaad vir die regte goed. En weer eens, is nie 'n belydenis sessie nie. Jy mag kwaad raak en jy moet kwaad raak. Moet asseblief nie deur hierdie lewe net float en sê, ag, keisera, sera, whatever will be, en is so nonchalant, float ons deur die lewe en ons maak het net tot aan die einde toe nie. Dis nie wat ek vanaand vir jou probeer sê nie. Word kwaad. Ek nooi jou eindelijk uit, word kwaad. Maar laat het reg vir die regte goed wees. So ek wil jou net kans gee, net so paar sekondes. Heer, ons wil kom in hierdie oomblik en ons wil hierdie belangrike emosie voor U kom neerlê. Hierdie een ding wat U pertinent aanspreek, wat die duivel 'n vat kans gee op ons lewens. Ons wil dit voor U voete net kom lê. Dankie dat U ons die vermoë gee om te heers oor ons woede. Dankie dat woede nooit die beter van ons hoef te kry nie. Dat ek nooit myself hoef te verloor wanneer ek kwaad word nie. Maar dat ek in beheer kan wees van my woede. En dit kanaliseer om 'n verskil te maak in daai oomblik. Dit kanaliseer om gebruik te word op 'n wonderbaarlike manier. En mense aan te raak en iets te beteken vir iemand in my woede. Miskien kan ek nie die situasie verander in daai oomblik nie, maar kan iemand se lewe dalk verander. Ek kan iets vir iemand beteken. En dankie Here dat U ons oprig om kwaad te word soos wat U kwaad geword het. Dankie dat ons geleenthede kan kry, Here, waarbinne dit soms nodig is om tafels om te gooi en sisteme af te breek, maar ook in dieselfde asem te kan bedien en aan mense toe uit te reik en te sê, jy het hulp nodig. Jy was blind, maar jy het nodig om te sien. Jy was doof, maar jy het nodig om te hoor. Mag mense in ons woede genesing beleef. Nie wat ons bring nie, maar wat U bring deur ons in daai oomblik. Is ons gebed hier in U naam alleen. Amen en amen.